a tu skuela. Goeienaand en baie welkom. Een vol program wat voorlê vir julle. As ek sê Kiepien Kandas, Konings, Skoppensboer, Sterretjie, Koöperasiestories, Vierspel en selfs so onlangs as getroud met rugby die dramareeks en fliek, sal meeste van julle moontlik regraai as julle dink ek praat van die akteur Reinou Hatting. Wel, ek het my tasse gepak en die man gaan opsoek in Johannesburg om te hoor hoe dit gaan. Reinou Hatting het in 'n tyd floreer wat mens verseker die goue era van Afrikaanse televisie en films kan noem. Hy was destyds te sien in tientalle films en reekse, verskeie ikoniese gunstelinge hang in sy kerfstok. Ons onthou allemaal vir Kiepien Kandas, Konings, die reeks Wolwedanser die Skemer, Vyfster, Koöperasiestories en So kan ek aangaan. Maar wie is hierdie geheimsinnige man rarig en wat maak hy deesdae met sy lewe? Ek het kom uitvind. Reinou, ek gaan so effens in die moeilikheid dink ek kom vandag, want ek onthou as 'n klein seentjie en self as student het ook begin speel het. Is jy een van die beste akteurs wat Suid-Afrika nog ooit opgelewer het? Baie dankie. Wat sê mens nou op so iets, nee? Ja, kan ek sê nie. Ek wil dinge eers gaan vat toe jy opgehou speel het, hier by 1992-93. Ja. Die vraag op almal se lippe is wat het van Reinou Hatting geword? Goed. Ek het geweet ek gaan eendag 'n baba hê, een of ander tyd. En ek het begin bekommerd raak oor die bedryf. Jy weet, gaan daar genoeg werk wees? Gaan ek in Hielbrow moet bly in 'n woonstelletjie en met 'n Volkswagen rondry? En vir my kind sê sy kan universiteit toe gaan nie. So ek het gevoel ek moet iets anders ook doen. Ek wil nie die acting los nie, maar ek moet iets anders doen, man. Ek moet nog 'n inkomste, 'n bron van inkomste hê. Toe het 'n vriend van my gesê, Reinou, maar hoekom probeer jy nie bietjie, weet, as jy 'n film maak, jy skiet tog nie elke dag nie. So kom kombineer versekerings en ek het toe gedink, ek weet daarom nie. En ek het net eendag het ek besluit, goed, ek gaan dit probeer. Dat ek het toe gegaan en ek het die boerevereniging toegespreek en het regtig gewerk en ek het in daai week meer geld gemaak as wat ek in 2 of 3 maande maak in die filmbedryf. En die ongeluk het ook nogal bygedra dat jy toe die speel gelos. Baie. Die motorongeluk het ek 57 steke in my gesig gehad. Ek het my bene gebreek, ek het ribbes gebreek en ek het toe besluit kom ons los dit vir 'n ruk of die vader daarbo het vir my besluit los dit vir 'n ruk. Ek is toe Maagai toe. En van daar af het ek gewerk. Want dit is jare wat jy nou nie gespeel het nie. Het jy dit gemis? Ja, ek het die speel gemis. Ek weet die speel soos 'n kind, want as jy vir my sê acting is werk, dan ek is ongelukkig, ek kan dit nie so sien nie. Dit is vir my meer soos na 'n parkie toe gaan. Al wat jy moet doen is woorde onthou. Jy weet, ek is miskien die vader was miskien goed vir my daar, maar dit kom vir my verskriklik natuurlik. Ek weet nie deesdae hoe lank gaan dit my neem om woorde te onthou nie. Jy was baie bekend gewees. Daar was ook nie so baie kanale gewees nie. Ja. Hoe het jy daai bekendheid hanteer? Anders in die begin was dit vir my baie lekker, want jy kry erkenning vir jou werk, soos ek het hom speel. En naderhand het dit bietjie van 'n burden geword. Jy weet, jy kan nêrens, ek gaan jou 'n voorbeeld noem, ek het een aand, het ek in een pub gesit, en ek het die volgende dag gewerk, en ek het 'n coke gedrink, maar daar het langs my ou gesit, wat my herken het. En hy was stormdronk. En die volgende dag was dit in die koerant, dat ek en die ou het gesit in kuier daar. Nou daai goed het ek gesê, dank vader, dis verby. Ek gaan net jou eerlikwaar sê, ja. Jy lyk vir my 'n klein stout gehad. Ek is 'n stout, nee, kom ek sê weer so, ek was 'n stout gehad, en ek moet sê, ja, ek het, onthou in die 80's, ek weet nie hoe moet vir julle te sê nie, baie mense, dink ek was jaloers, omdat ek het party gehou, maar ek het ook my werk gedoen. Jy weet, daar was nooit 'n ding, of wat mense gesê het, Jesse, maar hierdie ou is sleg op die skerm of iets nie. En ek sê vir jou, allemaal in die 80's het gekuier. Die prokureurs, die dokters, allemaal het gejol in die 80's. Maar ons was in die limelight en dit is waar die probleme gekom het. Ek wil 'n bietjie teruggaan in jou kinderjare toe. Ja. Jou pa was hy kwaai? My pa was verskriklik kwaai, ja. Hy was stiptelik. Jy weet, ons moes, hy hoef nie stiptelik te wees nie, maar ons moes wees. Ons moet in die middag gebad het en mooi aangetrek gewees het as hy by die huis gekom het. En jou ma was die ene, sy was ook musikaal, het sy nie ook opgetree op plek nie, dis waar jou liefde begin het, is ek reg? Ja, ek dink so, maar my ma het nooit opgetree nie, sy het maar net klavier op gehoor gespeel, maar my pa was die een wat die hele tyd vir my gesê het, hoor hierso, weet ons gaan Randse skou toe, en sy het vir my,
Dan sê my ma, my diertjie speel 'n bietjie klavier daar. Toets 'n klavier uit. Dan speel my ma klavier en sê my pa vir my, Reyno, sing vir ons, jy is my liefling. Sê ek, papa, ek wil nie, asseblief, ek ken hierdie mense nie. Jy sal sing. Dan sing ek maar. En dis waar ek gewoonte geraak het om voor mense te sing. En toe gaan jy na skool, het jy vir 6 maande voor die weermag toe is. Daar was hy 6 maande periode wat jy toe in 'n boekwinkel gaan werk. Van Skyks, ja. Vertel ons daai story, want dit is waar die drama ding toe begin het. Ek was heeltemal onvertroud met hierdie hele van drama. Toe gaan werk ek by hierdie boekwinkel en ek sien al die mense koop drama boeke. En ek tog nou, wat is dit? Net hoekom koop hulle hierdie goed? En ek vra toe eendag vir 'n meisietjie, maar waarom koop jy hierdie boeke? Wat gaan jy swat? Toe sê sy gaan drama swat. Toe sê ek, wat kan jy drama swat? Toe bel ek dadelik my ma, toe sê ek, mamma, hoor jy, ek wil ook gaan drama swat. Toe sê sy, Reyno, jou pa gaan jou doodmaak. Toe sê ek, asseblief man, praat net met hom. En wragtig so 2-3 dae later toe kom my pa daar aan, toe sê ek, hoor jy, wil gaan drama swat? Toe sê ek, ja, papa. Toe sê hy, nou ja, kom ons gaan skryf jou in. Maar hy het ook gemaak baie keer of hy nie na jou op televisie gekyk het of op radio geluister nie. Altyd. Toe ek wolwedans in die skemer doen, toe sê ek, mama, weet papa, ek speel Reyno later gaan in die story. Toe sê sy, ek mag nie eintlik vir jou sê nie, ja. Toe sê ek, maar, hoe weet hy dit? Toe sê sy, want ek moet vir hom elke middag, moet ek vir hom die story type. En, maar ek moet vir jou sê, ek dink nie, hy het van die begin af geweet is ek nie. My ma toe vir hom op 'n stadium gesê, maar dis jou seun wat daar praat. Sê hy, ach, strooi man. En toe het hy so met die tyd uitgevind. Hy was baie trots op my, maar hy het nooit gewys nie. Jy het ook al in die media gesê dat jy Kiepie en Kandas die rol daaraan gekry het, omdat jy die goedkoopste akteur was. Dis waar. Ons is 3 ouens wat die audisie gedoen het. Ons het na Jan se kantore toe gegaan in Melville. Toe sê hy vir my, ek gaan jou soveel betaal, toe sê ek, vat dit. Net so. Toe sê hy, okay, hier is die teks, gaan lees hom. Toe sê ek, maar ek is in die army. Reël dat jy uitkom. Toe gaan ek nou om Alex Heinz toe, wat 'n kommandeur in die vloot was, afgetree. Toe sê ek vir hom, om Alex, help my. Net vir die kykers, om Alex, wonderlik om Alex Heinz, daar soveel baie, maar nommer asseblief, ja. Toe gaan jy na hom toe. Toe gaan ek na hom toe, toe sê ek vir hom, oom, kan jy my help? Dis vir my 'n breek in die bedryf. Kan ek wegkom? Gaan hulle my toelaat? Toe gaan praat hy met die bevelvoerder en die ouwe toe gesê, doen die film. Maar ek het vir my 'n bliepertjie gekry. En daarom Alex se goed is. Nou, dis waar die stout inkom. Dan sit ek in 'n warm tent, dan sê ek, hoor jy, ek gaan net gou toilet toe, dan gaan ek, dan bliep ek myself. Dan gaan my blieper af terwyl ek met klas loop en so aan, of gaan oefen en daai goeders, en dan sê ek het vir die bevel, of die ons CO of ons luitenant, dan sê, sorry luitenant, SIK roep. Dan bly ek vir so 2 of 3 dae weg. Ek doen niks nie, ek kom kuier vir 'n girlfriend of iets. Dan gaan ek weer terug weermag toe. As ek so 2 dae daar, dan bliep ek myself weer. So dis hoe ek weermag deurgegaan het. Konings was ook 'n groot hoogtepunt gewees. En jy het 'n artes, dink ek, gekry daarvoor, as hele paar toekennings. En 'n uitdagende rol, want ek dink jy was van 28 na 70 toe. Dit was daai hele ding wat jy moes met die grimering. Hoe was daai ondervinding? Ons het 'n location gehad waar ons geskiet het, waar ek 28 is. Die volgende dag is ek 40, die volgende dag is jy 70. Alles met op daai location klaar geskiet word. Dan gaan ons na die volgende location toe. So ons het nie in kontinuïteit geskiet nie. En toe ek 70 was, het my make-up letterlik 4 ure 'n dag gevat. Dan skiet ons vir 'n uur, want dan begin jy sweet met die ligte. Al die make-up word afgesweet. Dan gaan sit ek weer vir 4 ure en dan kan ons miskien 'n halfuur skiet, dan is die dag verby. Die volgende dag is dit wonderlik, want jy het glad nie die make-up nodig nie. So dit was so 'n moeilike storie om ek moes letterlik my tekste elke aand gaan deurlees. Dit klink vir jou of jy nogal 'n harde werker is. Ja, as ek werk, werk ek. As ek speel, dan speel ek. Regtig, dit is so. Baie mense sê jou groot rol was dit in The Fourth Reich. Dis eintlik 'n baie snaakse storie. Mani van Rensburg, wat vir my een van die wonderlikste mense was om mee te werk. Hy het my 'n klein rolletjie gegee. Toe het hulle 'n ouetjie met die naam van Paul Hertzberg, mooi ouetjie. En hy die rol van Robbie Leybrand gekry. Toe vlieg ek die aand af van Johannesburg af George toe, want ons skiet in Oudtshoorn. Ek kom in Oudtshoorn aan op stel. Mani sê vir my, gaan sny jou hare. My hare is kort genoeg. Hy sê, nee, gaan sny jou hare. Sny dit, en hy kyk vir my so. Hy sê vir my, dis nou Robbie. Ek sê, wat bedoel jy? Hy sê, jy speel nou Robbie.
Ek sê Hermanie, ek weet niks van Robbie Leybrand af nie. Dis die groot rol. Die groot rol. Hy pak so 'n klomp boeke voor my neer. Hy sê gaan leer, gaan lees bietjie oor Robbie. Ek sê wanneer skiet ons? Hy sê môreoggend. Toe is ek so ek het nie geweet wat om te doen nie. Toe sê ek maar waarom moet ek nou die rol speel? Toe sê hy want daai ander ouetjie is te mooi. Toe gaan ek so ek kon net vir hom gesê dis ek te lelik. En dit was met Perfusie een van die wonderlikste rolle gewees om te speel, ja. Reinout het 'n vol loopbaan gehad in die vermaaklikheidsbedryf en nou ook in die versekeringsbedryf. Baie ervarings, baie hoogtepunte en baie wonderlike stories. Ek het 'n Franse reeks gedoen en 'n vriend van my wat die hoofrol, die Franse hoofrol gespeel het, Yves Renier, hy het 'n affair met Goldion gehad. Sy is toe net geskuif van 'n Hudson nou. Een aand kry ek terwyl ek in die weer mag geskry ek 'n oproep van Yves af. Toe sê hy vir my, "Wil ek met Goldion praat?" Toe dink ek, "Man, asseblief is jy stupid." Hallo Rhino, toe is het Goldie, toe bel hulle my van die QE2 af. Toe sê hulle is oor 3 dae in Suid-Afrika. In Suid-Afrika aangekom, ek is toe in my uniform, is ek toe deur na hulle kamer toe by die ou Landros Hotel. En toe ek instap daar, is sy net in 'n klein broekie aangetrek. Oh, hallo Rhino, you must be Rhino. Come in, darling. Jy is getroud 'n paar weke gelede. Ja, ek het nooit gedink ek gaan weer trou nie. Want ek dink nie trou is vir my nie, jy weet, my ex het altyd vir my gesê, Reino, jy vlieg oral, jy free spirit. Dis presies wat sy gesê het, I'm a free spirit. Ek was letterlik so, ek sal op 'n Saterdagoggend opstaan en ek is in 'n verskriklike goeie bui. Dan sal ek hoor hierso, ek weet dis naweek en maar ek gaan gou-gou Kaap toe, ek mis die see. Dan klim ek op die vliegtuig, dan gaan ek Kaap toe. Dan sit ek en kyk vir die see en dan vlieg ek terug. Is ook al my hoed af vir jou eerste vrou. Sy moes ek al my hoed ook af. Ja, en ek al my hoed af ook vir die tweede vrou. Vir die tweede vrou, nee. Ja, ek dink Heidi weet nog nie wat vir haar wag. Ons kom weer oor se 10 jaar kuier en dan sal ek met Heidi die onderhoud uit te vind. Dit sal snaaks wees. Kandas se kombi het vertrek en Koning se Jolly Boy is nie meer met ons nie. Maar Reinout Hating is steeds vol stoom in die gang. Al sien ons minder van hom. Ek hou saam julle duime vas dat sommer in die nabye toekoms meer gereeld op die skerm sal sien.